to conversate anymore. Take control, you gotta let go. Turn off your cell phone. You are your brother's helper. We are each other's shelter. Ek dink regtig waar dat die dag is presies wat jy gedink het dit gaan wees en ek dink dit is baie meer spesiaal ook. Ek kan nie vir beskryf hoe mooi ek gelyk het nie. Ek het myself baie mooi inhou toe jy daar afstap, anders het die trane gevloei. En ek het seker al 70 keer gesê hoe mooi jy lyk en ek gaan nog baie meer rond toe sê jy lyk baie mooi. Jy lyk regtig waar heel skoon. Other shelter.